ons het 'n klein sfeer Y en dan is daar sfeer X met 'n lading van 6 maal 10 tot die mag minus 6, met ander woorde 6 mikrokoulom, en sfeer Y kom tot stilstand 0,2 meter vanaf sfeer X, en op daai tydstip is die toutjie teen 'n hoek van 10 grade met die vertikaal. Wat is die aard van die lading op sfeer Y? Ons moet kies uit positief of negatief. Onthou, sfeer Y kom tot stilstand en sfeer X is positief. So, sfeer Y se lading moet positief wees, want soortgelyke ladings stoot mekaar af. Bereken die grootte van die lading op sfeer Y indien die grootte van die elektrostatiese krag wat daarop inwerk 3,05 Newton is. Ons begin met Coulomb se wet en ons weet dat daai elektrostatiese krag F is 3,05 en dit is gelyk aan K. K is 9 maal met 10 tot die mag 9 maal met QI, en dit maal ons met Q van X, en dit is 6 maal met 10 tot die mag minus 6. Ons deel dit deur die afstand wat 0,2 meter is, gekwadreer, en dan kry ons dat QI is gelyk aan 2,26 maal met 10 tot die mag minus 6 Coulomb, of jy kan dit skryf as 2,26 mikrocoulomb. Hierdie is 'n bietjie 'n aanpassing van vraag 2. Ons moet 'n vrye liggaamdiagram vir sfeer Y teken. Wel, in die eerste plek is daar die spanning in die toutjie. Dan is daar die elektrostatiese krag wat uit die aard van die saak na links is, en laastens het ons gravitasiekrag wat afwaarts is, en dit is ook die gewig van Y. Bereken die grootte van die spanning in die toutjie. Elektrostatika, vraag 7, en Newton se tweede wet, vraag 2, kom nou by mekaar. Die sfeer is in rus. So, die netto krag wat daarop inwerk is 0. Ons kan sê F net gelyk aan MA is gelyk aan 0. Nou kom ons kyk horisontaal. As ons horisontaal kyk, sien ons regs gaan daar 'n horisontale komponent van T wees, en om dit te bereken, moet ons in ag neem, daai hoek is 80 grade. So ons kan gaan en ons kan sê dat F net na regs gaan dan wees T maal met die cos van 80 grade, en dan in die teenoorgestelde rigting na links gaan die elektrostatiese krag wees, en daai is gelyk aan 0. So dan kan ons mos sê dat T maal met die cos van 80 grade is gelyk aan FE. So T is gelyk aan FE, het ons aan die begin gekry, is 3,05, gedeel deur die cos van 80 is 0,1736, en dan is daai spanning T 17,57 Newton. Vir 'n verandering, definieer die term elektriese veld by 'n punt. Op jou formuleblad het jy daardie formule. Die elektriese veld by 'n punt is die elektrostatiese krag, dis F, wat per positiewe eenheidslading, dit is Q, wat by die punt geplaas is, ondervind word.
En dan het ons twee gelaaide sfere, A en B. Hulle is op geïsoleerde staanders. A het 'n lading van plus 2 mal 10 tot die mag min 5 coulomb en B minus 4 mal 10 tot die mag min 5 coulomb. Hulle is 0,4 meter van mekaar af. M is die middelpunt, met ander woorde, daardie afstand gaan 0,2 meter wees en hierdie gaan 0,2 meter wees. Bereken die netto elektriese veld by punt M. Nou, ons gaan gebruik maak van hierdie vergelyking. Hierdie spruit voort uit die definisie wat ons sopas gegee het. Nou, ons kyk eers na A se effek op M. Wat is K? K is 9 mal 10 tot die mag 9. Kry dit op jou formuleblad. Die lading van A is 2 maal met 10 tot die mag minus 5. En dit deel ons deur die afstand tussen A en M, en dis 0,2 meter en ons kwadreer dit. En dit gee vir ons 4,5 maal 10 tot die mag 6 Newton per coulomb. En nou moet ons vra, A is positief, M gaan ook positief wees, so wat gaan A met M maak? Hy gaan hom afstoot na regs. So die rigting is na regs. Nou kyk ons na B se effek op M. K is 9 maal 10 tot die mag 9 op jou formuleblad. Die lading, en ons werk net met die positiewe waardes, want ons soek eers die grootte, ons gaan later die rigting bepaal, is 4 maal met 10 tot die mag minus 5. En dit deel ons deur die afstand tussen M en B, en dit is ook 0,2 meter, selfs as A na M toe, onthou M is die middelpunt, en dan kwadreer ons daai waarde. En dit gee vir ons 9 maal 10 tot die mag 6 Newton per coulomb. En nou is die vraag, B is negatief. M gaan daar 'n positiewe toetslading hê. Wat gaan B met M maak? Negatief gaan 'n positief aantrek, so dit is ook na regs. So die netto elektriese veld is bloot die som van die elektriese veld veroorsaak deur A en die elektriese veld veroorsaak deur B bymekaar getel, want albei is in dieselfde rigting. So vir A was dit 4,5 maal 10 tot die mag 6 en daarby tel ons 9 maal 10 tot die mag 6 en dit gee vir ons 1,35 maal 10 tot die mag 7 Newton per coulomb en dit is na regs.